Tenez. Tenez werk rarig. Goeiemôre, ek is weer bevoorreg vanoggend om met Sanet McAdam, eienaar van Tenez, te gesels. Sanet, goeiemôre en baie welkom. Baie dankie, Isa. Het is altijd lekker om met jou te gesels. Tenez werk regtig en jy het 30 kilogram met Tenez verloor. Vertel my gou, het jy streng dieet gevolg? Izan, weet je wat, om maar te word moet een mens minder eet. Dis een feit. Okay. Maar om bij een streng dieet te blijven is baie, baie moeilik. Ja. En juist hierom het Tenez die maaltijdplaasvervanger. Okay. Wat ek gedoen het om my 30 kilogram in 3 maanden te verloor, ek het 2 maal een dag die Tenez maaltijdplaasvervanger gebruik. En so het ek my gewig verloor, sonder om een streng dieet te volg. Ek het nog steeds 1 maal een dag saam met my gesin, bij een gedekte tafel gesit en een gebalanceerde ete geëet, sonder om uitgesluit te voel in die familie of sociaal onaanvaarbare methodes te volg om my gewig te verloor. Ja. En juist hierom is Tenez veilig. So SMS nou, Tenez na 45509 as jy gewig wil verloor, sonder om op een streng dieet te gaan. Ek denk, dit is een van die aspekte van die eet, wat mense die meeste afskrik, is die eetprogram, is het streng enzovoort. Sanet, vertel my, wat doen die Tenez detox? Izan, dit is baie, baie belangrijk dat jy die detox gebruik op ons program. Ek sê altijd, jy kan nie een vuil mens maar maak nie. So as jy nou vir my luister en jy sukkel om gewig te verloor en jou metabolisme is stadig, dan het jy Tenez se detox nodig. Wat ons detox doen, dit maak jou lever skoon, sodat jou lever weer vet kan metaboliseer en die darmkanaal, sodat jou lichaam weer die nutriënte wat jy eet, op die regte manier kan absorbeer. Ek sê altijd, jy is nie wat jy eet nie, jy is wat jou lichaam verteer en absorbeer. Okay. En vertel my meer oor die Metabolic Repair Kit van Tenez. Dis 'n moet. As jy sukkel om te slaap en jy sukkel om gewig te verloor, is die Metabolic Repair Kit 'n moet. Jy moet nou die woord Tenez SMS na 45509 sodat ons jou metaboliese wanbalanse kan herstel. Daar's gewoonlik 'n wanbalans tussen die groeihormoon en die skildklierhormoon as jy sukkel om gewig te verloor. Ok, jylle het 3 fat attack programme by Tenez. Hoe weet ek wat die programme ek moet volg? Ek sê altyd, dames en here, appels en pere, is jy vet van kop tot toon of is jy stressbol? Eindelijk het ons 4, maar ons praat net van 3. Ja. So as al jou vet op jou bolijf is, is jy een top fat attack. As al jou vet op jou onderlijf is en jy het saalsakke en cellulite, is jy een bottom fat attack. En as jy vet is van bo tot onder en 15 kilogram het om te verloor, is jy een all-over fat attack by Tenez. Maar belangrik, ons sit altyd die stress fat attack by na die tyd. So as jy love handles en hangmaag het, SMS nou. Tenez na 45509. Sanet, ek wil net weer beklemtoon, jy 30 kilogram met Tenez verloor. Het jy vandag enige speciale aanbiedinge wat jy vir ons kykers wil deel? Ja, ek is baie, baie opgewonde. Vandag, die eerste 100 mense wat Tenez SMS na 45509 en die program aankoop, kry gratis detox ter waarde van R350. Ek wil net weer daai beklemtoon, maar Sanet, ongelukkig al wat vir ons tyd dit vanoggend, baie dankie dat jy weer eens hierdie ware volle inligting kom deel het. Dankie. So gesels Sanet McAdam van Tenez en soos wat sy gesê het, SMS die woord Tenez, dis belangrik dat jy het reg spel, T-E-N-A-Z na 45509. Bestel vandag ook jou Tenez en dan kry jy 'n gratis detox ter waarde van R350. SMS kos slegs R1.50, onthou wees en fees geld. Tenez werk regtig.